Elke boeredag is anderster en elke geleentheid is anderster. Elke Balfour Hooidag lyk anderster. Elke jaar kom maar nuwer en nuwer tegnologie uit. Ek dink in landbou, spesifiek aan die gemotoriseerde kant, is tegnologie nogal voor en hou die fabrikate daarvan mekaar bietjie opdraande te gee. Dit is baie belangrik vir ons om te kom wys wat kan ons doen en te kom sien wat dink die ander ouens kan hulle doen. En daarom sal ons altyd hierso wees. Ons het 'n baie nou band met die gemeenskap. Ons is amper van ons kant af soos familie. Ons word altyd met oop arms ontvang en dis net vir ons lekker om hier te wees. Skaap op die spit is natuurlik altyd ook 'n trekpleister. Ja, natuurlik het ons 'n bietjie spanning gehad, nie net hierdie week maar ook voor in die jaar. Almal was senuweeagtig, wat gebeur as ons nie kan demonstreer nie? Gelukkig het die boerevereniging reeds laas jaar besluit om so nuwe geur te gee aan die dag. Paar sprekers in te bring, baie interessant. Natuurlik weer die kompleksiteit van landbou en 'n boer uitgewys. Hoor van internasionale markte, goed wat ek baie bly is, my toekoms hang nie van af nie. Natuurlik net grondgesondheid en al die ander goed wat ons as stadsjapies nie altyd waardeer in die kompleksiteit van 'n boer nie.